land wat vooruit gaan of eintlik dit mee goed gaan ook natuurlik goed wees vir sy naburige lande, nê. Hy gaan sy naburige lande help. Maar land wat eintlik in mekaar inval, wat sukkel met probleme van sy eie, gaan baie moeilik ander lande kan help. Maak eers jou eie huis reg voordat jy ander se huis probeer regskuif. Goeiedag almal en baie welkom by hierdie episode van Onder die Lens en ons praat vandag so 'n bietjie oor grenslyne, spesifiek oor lande se grenslyne. Is dit reg dat 'n land grenslyne het? Wat is die wette en regte wat 'n land het aangaande landsgrense? En hoe moet ons as Christene dan ook landsgrense verstaan? En saam met my hierso is broeder Pieter Duisel en Frikkie Duisel, die twee broeders. En baie welkom julle. Dit gaan lekker wees om 'n bietjie meer informeel te gesels en te praat oor wat dit eintlik beteken dat 'n land sy grense het, en hoe moet ons dan as Christene daaroor dink. Nou, dis ook 'n bietjie baie van toepassing nou met die onlangse ICE gebeure in Amerika. Ek weet Pieter het nou gesing van Ice Ice Baby, toe ons begin praat voor die tyd oor hierdie. Maar dit is dan eintlik 'n bietjie van 'n baie kontroversiële saak om oor te praat deesdae. Is mag mense oor 'n landsgrens gaan en wat is dit dan regverdig van 'n land om daardie persoon weg te stuur terug na die land waaruit hulle kom, oor daardie landsgrense. Maar ja, ek sal graag so 'n bietjie by julle wil hoor, wat dink julle? Maar voor ek dit dan oopstel aan julle, wil ek dan ook vir ons uit Handelinge 17 vers 26 lees, dat ons dit ook in gedagte hou. Uit een mens het hy, bedoelende die Here, al die nasies van die mensdom gemaak. Hy het hulle verblyfplek vasgestel en die tye van hulle bestaan bepaal. So beklemtoon die Here se soewereiniteit ook ons natuurlik ons gesprek ook aangaande hierdie, maar ek hoor graag dan van julle af. So ek dink om net die gesprek te begin, moet ons noem dat hierdie saak is eintlik rof kompleks en die rede hoekom dit kompleks kan wees is individue is betrokke. So mens kan kyk na amper oneindigende veelheid individuele gevalle van mense wat na ander lande toe gaan, wettig, onwettig in 'n grys area, hoe ook al, en hulle gaan soontoe vir 'n reeks verskillende redes. Alles van hulle voel geroep om soontoe te gaan, om die evangelie te verkondig, tot en met hulle vlug vir oorlog, tot en met hulle vlug vir hongersnood, tot en met hulle gaan uit want hulle dink daar's 'n beter lewe in die ander land daar vir hulle te kry. So dit is regtig, ons kan nie regtig 'n finale uitspraak maak nie, maar ek dink ons kan vandag oor 'n klompie beginsels gesels. Ek dink die eerste een wat ek sal wil afskop, wat ek dink nie kontroversieel gaan wees nie, of wat eenvoudig is die Here beveel in die 5de gebod dat jy moet jou vader en moeder eerbiede. Nou, wanneer 'n mens dieper kyk na daai gebod, gaan dit nie net oor jou vader en jou moeder nie. Dit gaan ook oor alle autoriteit wat bo oor jou aangestel is. Dit gaan oor almal wat die Here oor jou aangestel het, wat verantwoordelikheid oor jou moet neem. En dit sluit alles van jou werkgewer tot jou onderwyser in 'n sin as jy op skool is, tot jou die owerheid in. Nee? So dit sluit al baie goed in. So wanneer 'n owerheid wette het, of dit nou in jou eie land is of in 'n ander land is, moet jy so ver daardie wette nie in teenstelling is met die woord van die Here nie, moet jy daardie wette gehoorsaam. Nou soos ek klaar in die begin gesê het, is
as jy 'n wet breek want jy vlug vir jou lewe of iets soos dit, dan is dit nou 'n heel ander etiese kwessie, maar sover soos wat net 'n standaard beginsel gaan, dink ek is dit goed om net te noem dat om onwettig binne 'n land in te gaan, oortree jy daai land se wette en dit is teen die 50 gebod. Ek dink ons kan dit as startpunt gebruik, ek weet nie. Ja. Ja, nee, dit is so. In sekere gevalle, nie dat die waarheid weet wisselvallig is, nie, soos ek sê nie. Maar in sekere gevalle kan daar so twee dinge terselfdertyd ook waar wees. Want ja, het is nou vroeër gepraat oor ICE. Dit is waar dat die mense wat nou hardhandig behandel word, selfs mense wat doodgemaak was, selfs mense wat nou gedeporteer word, dit nie met hulle sou gebeur het as hulle die land se wette gehoorsaam het nie. As hulle die polisie respek gegee het nie, as hulle die spasie gegee het nie, as hulle nie gekom het nie. Dit is so, dit sou nie met hulle gebeur het nie. Maar ook ek dink daar's 'n ander vers wat Skalk vir ons gelees het vooraf, ek het op ons lees na, gee die Bybel besonderse regte aan dit wat hy in die Ou Testament vreemdelinge genoem het. En vreemdelinge was die mense wat van ander plekke afkom, die mense wat net oornag het, die mense wat gevlug het selfs. Dit was die mense wat nie landsburgers is nie. Veral in daai dae het die Bybel aan hulle besonderse regte gegee. Skalk, sal jy even my verse lees asseblief? Sê dit gewoon in die Levitikus 19 vers 33 tot 44 is nog geparafraseer, so is nou nie die presiese aanhaling nie. Wanneer 'n vreemdeling by julle in die land woon, mag julle hom nie uitbuit nie. Julle moet hom lief hê soos julle self. Ek kan gou kyk dat jy kan maar praat. Ek gaan gou kyk dat ons die presiese aanhaling ook net vers kry. dit sal op my foon net soek. Maar ja, gaan maar voort. So ja, jy kan nie weet 'n leeu klap kan gee en dink jy gaan nie gebyt word nie. En jy moet 'n land se wette gehoorsaam. So die gevalle wat nou lê onder wat met ICE gebeur is nie ons heeltemal onskuldig nie. Maar net so kan mens nie alle skuld van hulle af wegvat nie. Van ICE af wegvat kan jy goed lekker nie. Ja. En wel, in daardie geval God hier so die owerheid oor. Ja. Nee, ek dink daar's 'n geval van 'n land het sy plig om sy burgers te beskerm, nê? En in die voordeel van sy burgers te werk, en dit is waarom landswette ook so geïmplementeer word, nê. Maar dan is daar ook as Christene, en as ons sê ons is 'n Christen nasie, moet ons Christelike beginsels toepas, is daar ook 'n beginsel van genade om toe te pas, nê. Dat ons nie net iemand wat in nood is wegsmyt nie, dat ons in liefde omgaan en genade omgaan, al het hulle 'n landswet oortree, moet daar nog steeds ook 'n plek wees vir grasie en genade in hoe ons die wet toepas, nê. Dat ons kan sê, okay, maar jy het onwettig in die land ingekom. Jy moet boet vir dit wat jy oortree het. Maar om dan te sê, kom ons sit jou deur die regte proses as jy graag in Suid-Afrika wil wees byvoorbeeld. Kom ons sit jou deur die regte proses, laat jy die regte prosedure volg, en dan kan jy wettig die land so inkom, eerder as wat jy net oor die as ek so sê die hek kan spring. En so doen jy eintlik ook maar onreg aan die wat wel die prosedure volg. En dis 'n lang prosedure, is 'n duur prosedure. Ons te ouder, ek het hierso in die gemeente, een van die lidmate werk spesifiek met immigrasie, waar hy mense help om die proses te vergemaklik en te verspoedig. En dis 'n lang prosedure wat mense mee sukkel om te immigreer in 'n land in. So ja, as jy nood tref en jy moet vlug vir jou lewe na 'n ander land toe, dan partykeer is daar nie altyd die opsie nie. Maar dit is altyd beter om eerder die wet te volg as wat jy onwettig in 'n land ingaan. Maar ek gaan, ekskuus Piet, ek gaan net gou vir ons daai vers mooi lees. Levitikus 19 vers 33 tot 34, en ek lees nou vir ons uit die 33 en die 50.
En as 'n vreemdeling by jou in julle land vertoef, mag julle hom nie verdruk nie. 'n Vreemdeling wat by julle vertoef, moet vir julle wees soos 'n kind van die land wat onder julle is. So ons hanteer hom soos 'n landsburger, nê. En jy moet hom lief hê soos jouself, want julle was vreemdelinge in Egipte land. Ek is die Here, julle God. So hier is 'n direkte opdrag wat die Here aan ons gee ook. So ons moet dit met baie erns besef en navolg. Ja, dus en ek sê met die interpreteer wat ek sê dat los grense is dit wendig 'n goeie idee nie. So Want die nou ekskuus Pieter. Ons moet onthou daai is 'n opdrag wat die Here aan die volk gegee het. Die volk van Israel. Maar ek dink die beginsel moet ons nog toepas. Ek dink ek wil maar net 'n paar idees in die lug gooi. Ek neem nou nie enige sterk standpunt of iets nie, maar ek dink ook aan die filosofiese konsep van besit. En party kulture glo hulle die aarde is almal se. Maar ek dink dit is duidelik dat die Here gee 'n stuk land aan 'n volk en hy gee 'n stuk grond aan jou. Of dit nou jou huisin is of nie, wat tensy jy nou hier of iets soos dit. Maar dit is die wêreld en die land en alles is die Here se. En hy gee dit aan die mens om te bestuur en oor te heers en oor rentmeester te wees. En jy moet dit ook goed doen tot die beste van jou vermoë. So indien 'n klomp onwettige immigrante die land moeilik maak om te bestuur of groot negatiewe gevolge het vir die land, is dit iets om aan te dink. Is die regering besig om goeie rentmeesters te wees oor die land as hulle dit toelaat? En natuurlik ons moet die omstandighede in ag neem, soos nou almal gesê het, en die beginsel van jy moet die vreemdeling lief hê en hanteer soos jouself, is heeltemal waar. Maar mense moet wel dink aan dat dit is moeilik om as 'n regering op te pak. So gaan met dink nog ietsie wat ek ook is ons moet onthou dat die Here is in beheer van alles en hy is die bestuurder en bepaler van alles. En die dinge wat jy het om oor te bestuur kom van hom af. So ek dink ek het dit al in 'n sin gesê, maar mens moet nie daar ergens omgaan met die dinge wat die Here vir jou gegee het om op te pas en om te bestuur. Nie liefdeloos wees teenoor wie die mens nie. Ja, is 'n mooi balans om te handhaaf dat die genade en die liefde wat jy aan iemand bied, moet nie dan uiteindelik maar 'n skuilnaam word vir toegeeflikheid van sonde nie, nê. Dan is daai balans wat gehandhaaf moet word. En soos jy nou genoem het ook Frikkie dat daar's 'n tipe verantwoordelikheid as ek nou so 'n bietjie met 'n ander invalshoek kan inkom by jou gesprek. Daar's 'n tipe verantwoordelikheid wat mense ook het as jy in 'n land ingaan om daardie land se voordeel ook te soek, sy mense se voordeel te soek. Spesifiek omdat jy dan ook 'n vreemdeling vertoef in daardie land, nê. En eintlik maar assimileer in die land in. Dat jy nie ekskuus Japie. Ja, Jeremia iets in die 40s het in die huis van Israel daai opdrag gegee van soek die voordeel van die land wat jy in is, toe hulle nou in Babel was. Bou huise, trou, gaan voort. Dus hy het so ja, dit is jy met wat ook al jy is, moet jy leef soos 'n kind van God en deel van dit is dat jy opbouend eerder as destruktief leef. Ja, en natuurlik nê 'n land wat eintlik dan wat s'ie woord prosper in Afrikaans is wat vooruit gaan. Zeer seker die beste. Ja. So 'n land wat vooruit gaan of eintlik dit mee goed gaan ook natuurlik goed wees vir sy naburige lande, nê. Hy gaan sy naburige lande help. Maar land wat eintlik in mekaar inval, wat sukkel met probleme van sy eie, gaan baie moeilik ander lande kan help. So maak eers jou eie huis reg voordat jy ander se huis probeer regskuif. En as jy mense het wat nie die wet wil van die land wil volg nie, dan gaan jy sukkel met daardie aspek. Maar dan
om weer 'n bietjie terug te kom na die idee van besitting. Natuurlik as iemand dan as jy 'n huis besit en iemand trek in jou leefarea in en hulle bly daar, dan steel hulle tegnies by jou. Hulle steel jou spasie in 'n sin. En so sien ons weer dat daar waar ek net intree en iets van iemand af ontneem, al is dit ruimte, is dit ook 'n oortreding van die Here se gebod, is ook diefstal. So om net iets van iemand af te neem, is diefstal, en om iets wat iemand besit, al is dit 'n plaas, al is dit 'n huis, ons ag dit as 'n ruimte, dan is dit ook teen die wet van die Here, nê. Sonder 'n regmatige verstaan van waarom dit is natuurlik. Jy kan nie net iets vat by iemand net omdat jy lus het nie. Dis diefstal. So moet ons dan ook daardie konsep ook verstaan. Ek kan nie ewe skielik in Kanada ingaan en net 'n huis wil opsit en sê nee, dis nou my plek nie. Dit gaan nie reg wees vir my nie. Nee, so is dit toepaslik op alle mense. Niemand is verhewe bo die wet van God nie. Ek dink om die gesprek in 'n ander rigting in ook te vat, om net vir 'n oomblik bietjie stil te staan en te dink aan immigrasie en op sigself. Want ek dink dis ook 'n redelik relevante onderwerp. Veral in ons land waar so baie mense immigreer, Skalk jy praat nou van jy het iemand in die gemeente wat mense help om dit te doen. Nou, ek het niks persoonlik teen immigrasie nie. Ek dink net dat wanneer jy so 'n tipe besluit neem, enige besluit eintlik neem, maar dit is duidelik dat sulke ingrypende besluite moet jy neem in gebed en in afhanklikheid van die Here. En jy moet vra wat is jou roeping? En so wanneer jy dink daaraan om te immigreer, moet jy eerste gedagte nie wees dit gaan makliker wees daan die ander kant, daar's meer werk daan die ander kant of dis veiliger daan die ander kant nie. Jy moet jouself afvra, wat is my roeping? Is ek geroep om te immigreer? Of is ek geroep om hier te bly en hier te dien? Want ongelukkig wat gebeur, is dis nou praat ek net prakties, is wat meerderheid van die tyd gebeur is dat die bekwame mense van 'n derde wêreldland immigreer met hulle bekwaamheid na 'n eerste wêreldland toe. En dan gaan bou hulle 'n ander land. En dan bly die derde wêreldland waar hulle vandaan kom, verloor dan 'n bekwame mens. Jy weet wat kon nou aan daai land. So die slimste en die beste mense wat derde wêreldlande is met die meeste vermoë om te help bou, gewoonlik kry hulle 'n geleentheid om te immigreer en dan doen hulle dit en dis nie noodwendig verkeerd en op sigself nie, maar ek dink mens moet ernstig dink aan hierdie tipe goed. Waar ek roepen, moet ek my bekwaamheid hier aanwend, wil die Here hê ek moet my gawes hier gebruik, of wil die Here hê ek moet my gawes elders gebruik? Ek dink dit is maar die vraag vir die afgevul of waar self wanneer hulle immigreer. As ook moeilike omstandighede, jy roeping lê selde by waar dit maklik gaan. Ja, en natuurlik is dit ook iets wat die owerheid dan moet van kennis dra, nee. Die owerheid se plig is om dit wat sleg is te straf en dit wat goed is te bewerkstellig. En so moet die owerheid ook sorg dat die bekwame mense in die land ook hulle talente en hulle bekwaamheid kan toepas in vrede en dat hulle eintlik toegang het om dit te kan toepas en nie dat hulle eintlik benadeel word deur die wat eintlik die land wil uitbuit nie. So daar weer eens die verantwoordelikheid van die owerheid wat hier so te verskyne kom. Ek dink dit was dan 'n baie goeie gesprek. Ek sê baie dankie vir julle manne. En ons hoor graag van wat van die res van die kykers dink. Julle kan met liefde kommentaar los op die video en sê wat julle opinies is en wat julle dink. Onthou om die video te like en dan sien ons julle volgende keer.